Hallo vriende en baie welkom by vandag se oordeenking. Ons almal weet hoe vinnig 'n paar onbedagte woorde 'n verhouding kan beskadig. In vandag se vinnige wêreld van sosiale media en WhatsApp is dit nog makliker om te praat of te tik voor ons dink. Woorde het geweldige impak. Dit kan opbou, maar dit kan ook afbreek. Vandag kyk ons na wat die woord sê oor hoe ons hierdie kragtige instrument, ons tong, in beheer kan hou. Ons skrifgedeelte vir vandag kom uit Jakobus 1 vers 26 wat soos volg lees: As iemand dink hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself, sy godsdiens is waardeloos. Wanneer ons hierdie brief van Jakobus histories beskou, sien ons hy skryf aan gelowiges wat weens vervolging oor die hele Romeinse ryk versprei was. Hulle het onder groot druk geleef. In tye van stres en konflik is die tong dikwels die eerste ding wat hand uitdruk. Jakobus gebruik hier die Griekse woord vir 'n perd se stang of toom. In die antieke wêreld was 'n perd 'n magtige oorlogsdier. Sonder 'n toom in sy bek was hy onbeheerst en lewensgevaarlik. Jakobus wys hier vir ons dat die tong net soos daardie magtige perd is. As jy dit nie aktief stuur en beheer nie, rig dit geweldige skade aan. Die historiese werklikheid is dit ware godsdiens in die vroeë kerk nie net oor lippediens gegaan het nie. Dit moes sigbaar wees in jou daaglikse optrede. Jakobus herinner ons daaraan dat as ons sê ons volg vir Jesus, maar ons woorde is vol bitterheid, skinder of kwaadpraat, ons onsself flous. Ons woorde wys wat werklik in ons harte aangaan. Hier is 'n skriftuurlike feit om onsself aan te herinner. Die skrif leer ons dat God na die hart van die mens kyk. Die feit is dat Jesus self gesê het dat die mond oorloop van dit wat die hart van vol is. Is jou hart gevul met die Heilige Gees of praat jy uit die verdorwenheid van jou sonde natuur uit? Om jou tong te beheer, moet jy dus eers toelaat dat die Heilige Gees jou hart beheer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons bely vandag dat ons dikwels struikel met dit wat ons sê. Vergewe ons vir elke woord van kwaadpraat, skinder of ongeduld. Vader, ons vra dat U asseblief 'n wag voor ons monde sal plaas. Help ons deur U Gees om eers te dink voor ons praat. Gee ons die wysheid om eerder woorde van vertroosting, opbouende vermaninge en liefde te uiter. Mag ons woorde vandag vir U eer bring en vir die mense om ons 'n seën wees. Ons vra dit in die magtige naam van die Here Jesus Christus. Amen.